En tenslotte, patiënten in die Wilgas Hospitaal in Pretoria het vandag breed geglimlag. Kersvader het hulle kom besoek en teddybere uitgedeel. Een hospitaal is die laaste plek waar enige iemand kersfees wil vier. Daarom het Heinrich de Pre en sy vrou Megan met sakke vol teddybere by die Wilgas Hospitaal opgedaag. Die teddybere is ingesamel by Golfdaal waar die maatskappy Radical Group gereel is. Het is altijd mensen wat in Golfdaal speel vir liefdadigheid en het ons vir die ons gevra om bietjie vir ons teddybere by mekaar te maak en ek moet sê, weer die ons harte is oop, ons het so 1000 teddybere wat ons per jaar by mekaar kry. Ek dink dit gaan mense laat lag en ek dink daai bietjie wat jy teruggee aan die gemeenskap beteken so baie want ons is so geneig om altyd te vat maar nooit terug te gee nie. Hierdie dogtertjie het sommer onmiddellik haar beer Santa gedoop. Die billetjie, wat byna 4,5 kilogram weeg, is een uur voor Enies besoek gebore en het sy eerste speelding ontvang. Die Joubert-gesin gaan moontlik Kersfees in die hospitaal deurbring, want hulle 3-jarige seun, JW, is siek. Vir ons, en om op hierdie tyd in die jaar, lekker om jou kindjie te hê. Maar ja, jy weet, nee, baie dankie, dit help, jy weet, dit wys, daar is nog mense wat omgee. Dit was nie net die kleinspan wat bederf is nie. Die meeste patiënte sê die verrassing laat hulle sommer beter voel. Ten minste kan die mense glimlag sien al hoeveel pyn hulle ook al het, sien jy die smile uitkom. Die Reprees gaan nog 3 hospitale besoek om patiënte se Kersfees extra speciaal te maak. Carla Kutsie, Enies, Pretoria. En net weer